Welkom by jou ma se pot. Ja. Waar ons gesels oor ons lewe saam met Jesus. Né? Ja. Ja. Okay. So, dit is ons tweede episode van reeks 3. Ek is nogal beïndruk Ja. met hoe ver God ons gebring het. Ja. Nie dat ons nie En- nog altyd chats is. En ek moet vir sê, hierdie is die eerste seisoen waar ek nie 'n begeerte en 'n behoefte het om te gaan kyk hoeveel followers ons het nie. Same girl. Soos letterlik vanoggend in die kar, ek sê ja, ek kan nie glo ons is al op seisoen 3 nie. En ek het net, want ander keer as ek iets is, ek wil net gaan kyk. Ek wil net Even gaan me, loer, en hierdie is die even eerste me. keer dit nie gaan vir my oor dit nie. Same. So ja, dis nogal cool. God werk in ons, Ja. hoor. Hy maak ons Is humble. baie werk. Ja, hy weet. Gelukkig slaap hy nie, want Ja. anders dalk ek klaar gekry nie. As moet ek nog lewe tot 95 toe. Ek sal nie mind nie hou. Ek dink dit sal cool wees om te lewe tot 95. Ek dink wat jy alles sal sien in jou lewenstyd. Maar my gebed is altyd, ek dink is Caleb wat hy gesê het, as your years increase, so will your strength, want hy het hom ons bewaar omdat hy getrou was of nie bang was nie. Ja. Ja, so En vreugde. Ek wil graag hê my vreugde in God moet meer word. ja, Want mens sien so baie ouer mense wat negatief en bitter is. that En is true. dit is iets wat dit is regtig iets wat ek nie wil hê nie. Nee. So dit laat God vir my vreugde en vrede gee hoe ouer ek word. Yes, maar weet jy wat besef ek, soos die laaste ruk veral nou met actually spesifiek met my met Ozempic het ek dink ek het dit 'n week getraai. Ek dink ek so 2.5 kg verloor. Maar ek het net God is nie 'n God van kort paaie nie. Dit is hoekom hy die Israeliete ook 40 jaar ompad laat stap het. Of nie net 'n 40 jaar, eintlik 40 jaar was as gevolg van hulle ongetrouheid, maar hy het in anyway hulle die lang pad omgevat of was 'n ander pad wat baie korter was. Want God bou jou karakter in die proses om jou blessing te gee. Want anders sal jy nie jou blessing tot eer en verheerliking van sy naam gebruik nie. Anders sal jou blessing inteendeel jou laat sondig, jou laat Ja. struikel. So dit is juis in daai burden. Soos daar moet burden kom voor jou blessing. So dis wat ek besef het en ek het nou heeltemal vergeet waar ons praat. Hoe gebeur dit? Ek weet nie. Waar het ons Ons het gepraat? gepraat oor hoe ons wil uitword. O ja, dit. Maar wat ek ook onlangs gehoor het, soos net voor die einde van laas jaar is as jy nie 'n joyful persoon is in jou 40's nie, gaan jy net ewe skielik word in jou 80's nie. Verstaan? Jy Ja. gaan wees wie jy is. Jy moet nou al werk aan daai Ja. persoon. Moenie een dag wil ek asseblief joyful en wat ook al wees nie. Maar dit is goed wat God in ons uitbring deur ons struggles. Dis Ja. wat ek besef. Ja. What a blessing. What a blessing. Ek het al vergeet van what a blessing. Ek vergeet nie daarvan nie, want daai is regtig, daai het regtig nogal groot verskil gemaak. En ons het ewen op die pot bespreek. Ek weet nie. Ek kan ook nie Ek onthou onthou nie. nie. Dink Okay. ons het seker, ek weet nie. Ja, maar what a blessing vir die van julle wat nie die vorige pods dalk geluister het nie, is hoe wat jou reaksie moet wees op elke ding wat in jou lewe gebeur. Selfs die slegte goed, moet jy wees soos what a blessing. Vir al die slegte. Vir al die slegte goed, want dit is wat Romeine, is dit 8 vers 28 of 28 vers 8? Ek weet nie, ons gaan kyk. Ja. Okay, maar een van daai twee versies sê God laat alles in goeie meewerk vir die wat hom liefhet. So as ons in die Bybel glo en dit is letterlik wat geloof is, dan moet ons glo dat selfs daai slegte goed gaan vir ons ten goeie meewerk. So what a blessing. What a blessing. Okay, Romeine 8. 28. Ek dink is 8. Ja, ek dink hier daar's 28. O, okay. Dit 28:8. Okay, Romeine 8 vers 28 sê en ons weet dat vir hulle wat God liefhet, alles ten goeie meewerk vir hulle wat aan sy voorneme geroep is. Amen. Ja. Goed, ek was die eerste keer Ja, reg. jy kyk Wow, Bible trivia win. En eerste antwoord altyd die beste antwoord. Yes, stick to it. Moenie in jouself twyfel nie. Ja. Ons moet ophou in onsself twyfel. En jy het 'n versie? Ja, ek het 'n baie mooi versie wat ek net wil gee. Ek gaan dit daar
ingooi en ek weet op 'n manier gaan God gaan God dit laat werk. That's what he does. Psalm 92 vers 14 sê geplant in die huis van die Here sal hulle groei in die voorhoue van ons God. So ek dink dit is net presies nou daai identiteit wat jy gesê of daai ek twyfel, ons moet ophou twyfel want ons is geplant in sy tuin. En ek meen hy het nie onkruid nie. Hy maak nie foute nie. Hy maak nie foute nie. So al lyk ons nie soos die ander blommetjies nie, moet ons al wees. Exactly. Ja. Ons is nie gemaak om soos die ander blommetjies te lyk nie. Nee. God is nie 'n God van even symmetry nie. As jy kyk na even die een kant van 'n blaartjie lyk nie soos 'n ander kant van 'n blaartjie nie. Soos God kopie niks. Ja. Nie eers die een kant van jou na die ander kant van jou toe nie. Ons is die kroon van die skepping. So Exactly. ons moet symmetrie wees. As symmetrie 'n ding was, moes ons dit gewees En het. dis nie 'n ding nie. Nee. Dis nie vir God 'n ding nie. Vir God is uniqueness so beautiful. Rarig. Soos dit is wat holy letterlik beteken. Daar's niemand en niks in die hele bestaan wat soos God is nie. En dit is hoe hy ons in sy beeld geskaap het. Daar is niemand in die bestaan voel nie vir my of dit 'n ding is nie, maar julle weet wat ek bedoel. Wat soos ons is nie. En dit is deel van ons identiteit. Ja. En dit is iets wat ons moet cherish. Soos God het my nie, ek laat hom altyd so kwaai klink, maar hy het my bewus gemaak van die feit dat dit is nie vir hom lekker as ek sê ek haat my lag nie. En ek doen haat nog steeds my lag. Hy moet nog steeds asseblief van my hart weg. Maar ek hou nie van dit nie. Maar hy sê ek weet nie of jy al daai liedjie That's the Truth gehoor het nie. Ek sal miskien link op YouTube en Spotify waar sy sê hy sal niks van jou verander nie. God is nie 'n God wat foute maak nie. God het jou nie per ongeluk daai dimpel of daai van die lag of alles wat hy in jou gesit het, het hy meticulously oor nagedink en beplan en gedroom. Soos ek onthou toe ek so graag 'n dogtertjie wou gehad het, toe ek begin baie spesifiek bid. Jy weet mos almal soos bid spesifiek. So ek was sy moet soos Dwayne se oë, Dwayne se velkleur hê, sy met my hare, maar sy presies soos ek lyk. Soos al Dwayne se features, maar sy moet net soos ek lyk. En toe dink ek net soos as jy die skepper van die heelal was, dis hoe jy jou kind sou vorm, soos presies na jou wense. Verstaan jy? So wie is jy om te sê ek dink daar's ewen 'n vers wat sê wees nie klei om vir die pottebakker te sê ek hou nie van dit of dat nie. Maar ek dink dis wat ons in gedagte het. Hy het nie gevorm met klein nie, hy het ons stories ook geskryf. So nog voor ons gebore was, het hy 'n storie geskryf. So as jy weet wat die storie is en jy moet die klei vorm, hoeveel meer perfek moet daai klei nie wees nie. Exactly, want jy weet presies vir wat se purpose daai wessel gebruik gaan word. Dit is so cool. Dit is baie cool. So waarmee is die Here verder besig met jou, Mariens? Ek het nou iets besef. My seentjie, my dogtertjie is baie bid en nog gebede word verhoor. Sy het selfs gebid vir 'n goue medalje en sy het een gekry. Dit was so. Maar my seentjie is nie op dieselfde pad nie en dit breek bietjie my hart want ek weet nie mooi om dit vir hom te verduidelik nie want hy is klein. So hy het gebid vir 'n boetie en Tia het gebid vir 'n sussie en toe kry sy sussie. En in laasweek is ons een hondjie oorlede en hy nou hoor die hondjie is oorlede. Toe staan hy en huil, toe sê hy vir my, mamma, maar as God ons gebede verhoor, kan ek mos bid dat sy lewendig word. En hoekom gebeur dit nie? En ek het gebid dat sy dit gaan maak. Hoekom gebeur dit nie? En nou wil ek nie vir hom sê, maar sy slaap dood, want in die Bybel het God mense uit die dood uit opgewek. Maar toe weet ek die les wat hy moet leer is, selfs al vra ons baie keer vir God goed, hy is nie daar om ons gebede te verhoor nie. Hy baie keer gebeur dit nie wat moet gebeur nie, want hy ken die uiteinde en hy weet die pad wat ons moet stap. So ons gebede gaan nie altyd verhoor word nie en ons gaan nie altyd kry wat ons wil hê nie, want hy weet beter. So dit is 'n moeilike ding om vir my seentjie te verduidelik. So dit voel vir my hy's besig met 'n proses en ek wil opgewasse wees om dit te hanteer. So dit is nogal iets waaroor ek baie bid. En dan laasweek was net 'n chaotiese week. Graad 4 is nie 'n grap nie en alhoewel ek weet ons is nie oorweldig nie,
het ek baie Amptelikheid. baie oorweldig gevoel. Mm. En ek praat die naweek met 'n mamma. Dis net oor perspektief ook. Ek praat die naweek met 'n mamma wat nie is in die skool. En sy sê vir my nee, graad 4 is vir 'n breeze, want hulle het al van graad 1 af huiswerk gehad, so hierdie is vir hulle niks nie. Hierdie is maklik. Dis ek het so hier's ek en ek voel die wêreld gaan op my val want my kind sit die hele dag met huiswerk en hier kom hierdie mamma en sy sê soos luister, dis glad nie so erg nie. En met al die half gesoute mammas met ouer kinders sê almal vir jou, byt net vas. Dit gaan beter raak, dit gaan beter raak, maar die oomblik waar of die fase waar ek nou is dit rof en ek sukkel om my pad te vind. Dit voel vir my die bootjie word baie geskit en ek weet vir 'n feit God is besig om my iets te leer, maar dit voel net vir my ek het nie nou tyd om iets te leer nie en dit maak dit laat my so skuldig voel want ek weet dit is nie waar ek wil wees nie. So iemand het vir my, ek dink amper jy het vir my gesê ek moet bid vir die orde, dat die orde herstel word. So dit is iets wat ek nog nie gedoen het nie. Dit is iets wat ek definitief moet doen. Maar ja, ons het soveel planne, mense het soveel planne om goed smooth te laat verloop en die lewe gebeur. En ek dink ek wil in dit alles wil ek regtig net daai en ek dink dis hoekom vreugde vir my so 'n belangrike ding is dat ek wil nie daai bitterheid want dis wat ek agterkom wat gebeur is ek raak so verbitterd en ek so ja, ek moet alles in die huis doen en ek besef nie dis eintlik so 'n groot voorreg. Dis 'n voorreg om vir jou kinders te kan sorg en kos te kan maak en hulle wakker te kan maak in die oggend en vir hulle te kan liefde gee en te kan help met huiswerk, maar ek die vyand maak dit so 'n negatiewe ding. Hy draai dit so op eie ek moet nou weer alles doen in plaas van om te sê wow, wat 'n voorreg. Hoe lekker is dit nie? Wat 'n blessing is dit nie om 3 gesonde kinders te hê wat regtig nie ek het nie moeilike kinders nie, verstaan, maar ek sien dit so negatief want ek is so gefokus op myself en ek wat oorweldig voel en dit verstaan dit is 'n vieslike ding. Dis 'n vieslike ding want sodra ek daai eerste treetjie gee, dis soos 'n kamer waar jy instap en sodra jy daai deur oopmaak, dan is alles, verstaan, alles is net teen jou en negatief en dit is sleg en dit is sleg en ek is onbevoeg en ek is dit. En dan kom daai pile wat ek daai deur oopgemaak. En dit is iets wat ek moet leer om dit te stop voordat ek die deur oopmaak. Ek moet hom net gesluit hou. Daai deur hoef jy kan toe bly. Ja. Nee, hou hom toe. Ja. Sit sommer, ek weet nie, 'n stoel dubbel lok en 'n kas. Ja. Yskas. Skuifslot, elke ding. Ja. Ja, ek dink elke ma was al daar, Mariens. Ek dink ons almal het al so gevoel en ek dink die groot issue en ons het hierdie ook actually al oor is ons vind ons identiteit te veel in ons ouerskap. Ja. Want ons sien ons kinders se prestasies en ons kinders se soos nie wat is die opposite van prestasie? Nie dat ons kinders ooit iets verkeerd doen nie, ons kinders nie, maar jy weet hulle failures. Ja, hulle failures. Dankie Engels, Afrikaans. As ons sin. En dit is idolatry is wat dit is. Want ons sit, ons hoop en dis presies daai wat ons vroeër gepraat het van, dis daai verwronge identiteit. Soos ons vind ons identiteit in die goed wat ons doen in plaas van wie ons is. Maar dit voel ook vir my, ek wil my kind beskerm want ek weet hoe sleg dit is om te val. Ek weet hoe sleg dit is om nie jou doelwit te bereik nie. So ek probeer hulle beskerm teen daai seer en baie keer is dit juis die seer waardeur jy moet gaan om by die einddoel. Okay, so dit is presies daai wat van ons gepraat het. Sorry, my man het ons gebel, so as ons nou weird intersection daai, dis net wat gebeur het. Is ons verlies aan identiteit. Want dit maak nie ons is veronderstel om deur trials te gaan. Wanneer het ons bespreek oor jy moet deur die burden gaan om die blessing te kry. So as jy die hele tyd jou kind gaan keer om te fail, dan gaan hulle nooit hulle blessing kry nie. Ek het nou die dag actually 'n ding op Facebook gesien wat vir my so shocking was. Wat sê as jy alles doen vir jou kind, is jy besig om van hulle selfkonsep te steel vir jou eie. Jo, daai was vir my sis. En is die waarheid. Ek wil beter voel as 'n ma in plaas van om jou meer kompetent te laat voel as 'n human being. En toe sê ek net soos dit is 100% wat ek doen, want dis half amper wat ons geleer is. Soos as jy nie al hierdie goed vir jou kind doen nie, is jy nie 'n goeie ouer nie.
Maar ek moet vir jou sê, die Here is die laaste ruk besig met my ouerskap. So die Here wil regtig hê ons moet alles uitnemend doen. Maar uitnemend in die Here se oë en uitnemend in ons oë is nie dieselfde nie. So dit hang af wat die motivering is vir dit wat ons doen. So ons het al in die verlede gepraat, dink ek, oor die feit dat daar net 2 motiverings is, dis liefde en vrees. So as jy besig is om te parent uit 'n fear of failure uit, dan is dit wat jy besig is om te saai. Ja. En ek meen, wat is die ding wat jy die meeste terug in jou lewe? Is 'n fear of failure. En dit, as jy dit het, is dit wat jy besig is om vir jou kinders te leer. Ja. So ons het gepraat, so die Here is besig met my ook met generational curses. En wat 'n curse is die absence van 'n blessing. So dis nie hocus pocus of iets nie, dis maar net so as die Bybel sê geseënd is die wat dit doen, as jy die opposite doen, dan is daar nie daai blessing nie. Dit is dis 'n curse. So dis basies dis eintlik 'n area of ignorance, want jy het nie God se kennis in daai area nie. Hoekom vergeet ek die hele tyd waar ek wil praat? Waar ons nou besig om te praat. Wat gaan aan met my? Oor ouerskap en oor O ja, okay. So love of fear. Sodra ons in fear besig is om te operate, dan is ons besig om in die kingdom of darkness te operate. Dan is ons besig om fear te saai, want dis al wat ons het. So generasievloeke is nie 'n ding wat soos 'n demoon wat oor jou skouer hang, wat jou pa van sy skouers afgehaal en op jou gesit het nie. Dit is eenvoudig jou ma se vrese of jou pa se vrese wat hy in jou ingesaai het, wat jy in jou kinders insaai, want jy weet nie beter nie. So as jy nie weet hoe om, as jy nie jou identiteit ken nie, kan jy nie jou identiteit vir jou kind leer nie. Ja. As jy nie weet, as jy nie bevoeg voel om toesprake te skryf nie, gaan jou kind nie bevoeg voel om toesprake te skryf nie. Want dis wat jy aanpas, dis wat jy hulle leer. En dit is hoekom ons identiteit moet ken. En dit is hoekom Jesus sê, depart from me you workers of iniquity, want ons moet die werk doen deur die woord in ons koppe in te kry, want dit is die waarheid, dit is die lig wat skyn. As die woord sê ek is tot alles in staat deur Jesus wat my krag gee, dan is 'n speech nie vir my issue nie. As die woord sê ek is tot alles in staat deur Jesus wat my krag gee, dan kan ek die beste ma moontlik wees. Ek kan nie volgens God se wil. Ja. En dan beteken dit bring dit na hom toe. So die vers ken my in al jou weë, dan sal ek jou paai gelyk maak. Dit is ook deel daarvan. So waar daar ignorance is, want dis wat ek nou kus gaan noem vir die res van hierdie pot, want dit klink net soos dis meer palatable, mense verstaan dit beter. So dit sê my volk gaan ten gronde as gevolg van 'n gebrek aan kennis. Dis wat die kus is, daai gebrek aan kennis in 'n sekere area. So in die tuin van Eden het Eva nie haar identiteit geken nie. Daai gebrek van kennis het tot al die res gelei. En nou deur die jare het ons nog meer en meer, want een gebrek aan kennis verwek 'n volgende gebrek aan kennis, verwek 'n volgende gebrek aan kennis. Soos as jy dink ewen by die skool, as jy in graad 1 iets in wiskunde mis, volgende jaar mis jy 3 goed in wiskunde, die jaar daarna mis jy 4 goed in wiskunde. So dit is wat gebeur het. Maar die waarheid wat ons dan wysheid en kennis dit sê in ek dink Spreuke 7 vers 4 sê dit in all your getting get understanding. So wanneer ons die woord lees en ons understanding kry, want understanding beteken ons stand under die woord van God. So ons submit ons aan die woord van God. As ons dit kry, dan is God, Jesus is die lig vir die nasies. Dan skyn hy lig op daai area waar ons ignorant was, waar ons donkerte gehad het. So ons moet in die woord wees. As ons oorweldig voel in die eerste plek, when for a spirit of heaviness he gives us a garment of praise. Jy moet praise and worship. So God het al hierdie tools vir ons gegee, maar ons moet hulle gebruik. Ja. Ek dink ons het ook al in die verlede van die gesê, soos ons kan nie as Christene passief wees nie. Ons vyand is nie passief nie. Ons moet doen wat die woord van ons sê. Die woord sê be doers of the word. As jy net die woord hoor en jy gaan weg, sê soos iemand wat in 'n spieël kyk, sien wat's fout en niks daaraan doen nie. Maar as jy die woord uitleef, dis wanneer jy begin goed verander. En dis wanneer jy nie meer 'n worker of iniquity is nie. Want dan begin jy God se kennis in daai area wat onverlig of oningelig was inbring. En dit is wat jou vry maak. The truth will set you free. So eintlik gaan al hierdie net oor
die waarheid wat jy mis. Ja. Die waarheid wat jy nie ken nie en jou ouers kon jou nie leer wat hulle nie geweet het nie. Dit is wat 'n generasievloek is. En ek weet ons baie mense wat sê want ons 'n vers wat sê die ouers sal nie meer druiwe eet en die kinders se tande stomp word nie en dit is so ons kan vrykom van daai kus. Net soos wat ons kan vrykom van ons sonde, maar dit is iets wat ons moet doen. Ja. Dis nie net o simsalabim en jy's nou okay nie. Jesus het vir ons gesterf vir die vryheid, net soos wat hy gesterf het vir ons verlossing, maar ons moet dit aanvaar en ons moet dit toepas. Ja. So dit is waarmee die Here met my besig is. Ek voel altyd of ek baie te mekaar verduidelik, maar maak dit sin. Dit het baie sin gemaak. Regtig? Ja. Ek's verras. Want ek was so Shinay, hy's alweer van hak tot takkie so. So ja. Dit maak sin. En dit is die eerste keer want kom ek sê vir jou daai vers het my nog altyd soos amper gehond. Want niemand wil dink hulle lewe vir ons het in U naam duiwels uitgedryf. Ons het in U naam wonderwerke gedoen. En weet jy wat het ek ook besef en ek was soos Here dit ook maak nie vir my sin nie. Die mense doen wonderwerke. God is getrou aan sy beloftes. Hy sê vir ons as ons volgens sy wil in Jesus Christus se naam iets vra, sal hy dit vir ons gee. So selfs wanneer ons nog onrein is, selfs as ons volgens sy wil bid en ons gebruik Jesus Christus se naam, gaan daai goed gebeur. Dit beteken nie ons is gered nie. As ons nie onsself reinig voor God nie, as ons nie God se waarheid gebruik om die duisternis in ons gedagtes uit te dryf nie, want oor en oor besef ek net, soos dit is vir die battlefield is. Dit is vir ons hele ons Christelike walk, ons battlefield, alles gaan oor jou gedagtes. En die Bybel praat van jou hart. So baie keer as ons dink dis jou kop waarmee jy dink. Maar die Bybel sê dit soos baie keer wanneer dit praat van die Fariseërs wat Jesus nou wou vang of mislei, dan sê hulle het in hulle hart gedink. So ons dink jy dink in jou kop, maar die Bybel sê vir ons jy dink in jou hart. En jou hart is basies die kontakpunt tussen jou siel en jou gees. En dit is waar jy verligting nodig het. So en dit kom net deur die waarheid. Die woord is 'n lamp vir ons voete en 'n lig vir ons pad. Ons kort die woord. En as ons vryheid soek in 'n spesifieke area, het Google en ChatGPT dit al so maklik gemaak. Soos as jy sê ek kort versies oor my identiteit, gee vir my al die versies oor my identiteit en binge dit. Binge dit soos wat jy Netflix binge. Dit gaan jou verander. Die woord is lewe. Dit keer nie leeg na God toe terug nie, maar jy moet dit implementeer. God gee vir ons 'n swaard. Ja. 'n Swaard wat daar langs jou bedkassie lê beteken niks. So ons moet tyd maak om in die woord te spandeer. Ons moet tyd maak om in God se teenwoordigheid te spandeer. En ons moet tyd in gebed spandeer. Dit is moets. Dit is nie optional vir 'n Christen nie. Dis baie waar. Ja, ek het die vingers getik vandag. Voel of ek preek. Glad nie, maar dit is goed dat mense moet hoor. Verstaan, dit is goed dat ons weet dit, maar ons skuif dit op sy, want dit is makliker om net Ja, daar het jy dit. Ja. Dit is makliker om net te doen wat ek nog altyd doen. Ja. Dit is makliker om net te sê, ek kan nie. Ek kan nie. Ja. In plaas van om die woord te glo, maar sodra jy in daai habit kom, dis waar jy vrykom. Dit is 'n stronghold. 'n Stronghold is daar waar jy en eintlik net die feit dat jy al weet, is dit die begin van die lig wat inkom. Ja. So as jy identifiseer, ek is nie oorweldig nie. God sê ek is meer as 'n konkerer. Maar nou moet dit oorgaan na die volgende stap toe. Ja. Hoe gaan jy dit implementeer? Dit beteken, daar is 'n garment of praise vir my. Ek gaan daai garment aantrek. Ek gaan hierso op my stoepie soos Dawid, miskien nie dans dat my skaamte wys nie, maar iets in daai lyn. Ek dink dit gaan nie 'n goeie prentjie wees nie. Ek weet nie of Dawid so 'n goeie prentjie was nie, Marina. Ek dink hy was 'n mooi man, as ek moet nog steeds niemand se skaamte is in aantrekking. maar dalk het net die persoon wat dit was sy vrou. Sy was nie happy daaroor nie. Wat is haar naam? Mikael. dalk was hy happy daaroor, ons weet nie. Ek dink persoonlik sy was jealous. Ja, dis wat ek persoonlik dink, want ek weet ook nie hoe ek sal voel as my man dans dat sy skaamte wys vir al die jong meisies is wat sy vir hom gesê het nie. Maar eintlik was dit tot eer en verheerliking van die Here. Ja.
dit is maar ja, daai root of bitterness is iets waarteen ons moet waak. Maar ja, so anyway, my same struggle as you. Dis nie dat ek struggle is nie. So die Here het my oor die vingers getik oor my ouerskap, want met Johan is ek net soos hy is so maklik. Hy doen net alles. Hy is soos verantwoordelik. En dan is so net goed wat deur die cracks val. Dan sê ek soos Johan, weet jy nou dit laat gebeur, braaf? Jy is graad 6. Hoekom neem jy nie volwasse besluite hierso nie, verstaan? Dis hier is nee, hierdie is nie reg nie. So toe moet ek nou by Januarie begin en al die boodskappe op daai al daai groepies wat ons nou het lees, want ek is net soos ek volg hulle vir daai kind, hè. Dis wat ek doen. Ek sê hier's jou toetsrooster. Klink vir my soos 'n iets idilliese lewe op jou bly. Hier's iets oor volkskool. Dis iets wat ek in graad 4 wou gedoen het, verstaan jy? En dis ek het sê, nope, ek is die mamma. Ja, jy is die mamma. So maar nou en what a blessing. What a blessing dat jy die mamma is. Regtig what a blessing. Maar nou is dit soos daai ding uitfigure van waar is ek supporting en waar is ek controlling? Want control is ook nie van God se koninkryk af nie. So ons moet ons kinders support en dan wat is my motivering? So 100% weet ek my motivering is liefde vir God, want dit is nie iets wat ek voorheen gedoen het nie. Dit was nie soos kom ek sê vir jou met Tristan en Dejan het ek so my identiteit in my ouerskap gehad. Soos dit was al wat ek nog ooit wou gewees het was 'n goeie mamma. Al wat ek nog ooit wou gewees het. En die Here het my bevry daarvan. Maybe to an extent waar ek nou toe was soos jy weet, ek is 'n goeie mamma. Ja, so goed. So goed dat my kind homself kan parent, jy weet. En is dit gesê word, hulle sê mos altyd die derde kind maak homself groot. Basically, maar dit moenie so wees nie. En so selfs met die werk laas jaar wat die Here my ook oor die vingers getik het van soos die Here is nie ons is nie boksies van hier is ons geloof, hier is ons ouerskap, hier is ons werkspersona. En God moet in al daai kamers op die troon sit. So die Here praat van die kamers van ons hart. En my ouerskapkamer was altyd soos bietjie wonky, want ek het by my ma groot geword, my ouma groot geword en dit was eintlik so 'n blessing want die Here het my regtig klomp verskillende ouerskap tegnieke laat sien en soort van die beste ook van hulle almal piek wat ek voel vir my gewerk het. Maar omdat ek het uit vrees gedoen het met Tristan en Dejan, was dit nog steeds buite die wil. So 'n vloek sal ook jy sal 'n vloek kan herken aan jou belangstellings en die dinge waarna jy nie belangstel nie. So 'n vloek kan manifesteer in byvoorbeeld as jy kom ons sê spirit of poverty kan manifesteer in jy is of lei, so jy doen net niks. Jy het 'n defeated soos 'n kan nie eens begin nie want ja, so jy het wat noem hulle mense dit soos 'n victim mindset. ja. Of dit kan manifesteer in oorwerk, want jy vrees daai poverty. So either way, een is 'n vrees dat jy nie iets gaan kan bereik nie en die ander een is 'n vrees basies dat jy ook niks gaan kan bereik nie, maar dit is twee verskillende. Ja, dit besef ek nou, sorry dat ek jou onderbreek. Nee, onderbreek. So kom ons sê en dit is nou waar jy gesê het van jy dra dit oor in jou kinders en dan hulle so die kinders se vrees gaan nie noodwendig wees om arm te wees nie. Dis nie my vrees nie, maar die manier hoe ek groot gemaak is ek oorwerk myself. Ek sloof my af. Nou word my kinders groot met dit is die idee, dis jy moet werk. Jy moet jou werk eers stel. Ja. Maar hulle het ander vrese weer. Hulle het ook vrese van om 'n beter ouer te wees want my ma het altyd gewerk. So nou het hulle daai vloekel van ek moet myself oorwerk en hulle het daai ekstra vrees by van nou moet ek 'n goeie ouer ook wees. So dit kom nou by. Ja. Hulle dra daai twee oor. Maar nou maak dit baie goed. 100% en onthou wat ons so basies wat gebeur is waar daar 'n vloek is omdat dit 'n donker spasie is, is 'n void. Ignorance is a void of knowledge, né? Nee? So waar ook al daar 'n leeg spasie is, droë en dor plekke is waar jy in demone gaan as hulle uitgejaag word. So dan word dit gevul. Dis wanneer daar dan altars of vestings kom. En onthou wat ek gesê het, hoe meer daar op 'n altaar 'n offer gebring word, hoe sterker word daai altaar. So jy het jou miskien oorwerk, jou seun gaan hom nog meer oorwerk. Sy seun gaan hom nog meer oorwerk. Wat beteken nou gaan daai soos wat jy sê nou kom dit by soos ek wil 'n goeie ouer ook wees. Dis nog 'n altaar wat nou begin jy dink ek is nie 'n goeie ouer nie. So jy vat weer eens die leuen van die vyand
bo wat die woord vir jou sê. Ja. En so gaan dit aan en aan en aan. En dit is hoekom die woord of hoekom Jesus vir ons sê kom vry daarvan. Dis waarvoor ek gesterf het. Soos dis letterlik don't waste the blood of Jesus. Jy kan vrykom van hierdie goed. En nee, niemand van ons gaan ooit perfek wees nie. Maar jy kan jou bes gee om deur dit is die heiligmakingsproses. Dit maak die heiligmakingsproses vir jou makliker, want sodra die kennis van God in 'n plek ingekom het, kan daai waarheid jou vrymaak. Maar as jy nie die moeite gaan doen om die kennis van God daarin te bring nie, gaan jy nooit vry raak in daai area nie. En ek dink ons almal wat al enigsins met God deur issues gewerk het, besef God doen een ding op 'n slag. En sodra daai ding uitgesort is, dan reveal hy eers die volgende ding aan jou. Want as hy al jou tekortkominge, ignorances, alles aan jou moet reveal op een slag, gaan jy net dood daar neerval. Ek kan nie. Ja. Dan gaan ons raak. Dan jy sommer weer gees van oorweldiging. Dan mag hy oorweldig wees. Dis hoekom hy weet. Hy weet een ding op 'n slag. En hy is onthou wat die een ding op 'n slag sukkel ons op. Ja, en maar eintlik what a blessing. Dit is what a blessing. En dit is wat ek soos 'n vers wat ek gelees het laasweek wat sê soos moenie die teregwysing van die Here verag nie. Dit is sy genade. Die feit dat hy vir ons sy woord gee en vir ons sê dit en dit en dit is hoe dit werk en dit is wat gebeur, dit is sy genade. Maar hy moet goed 3-4 keer vir ons sê voordat ons hoor. Ons 'n vers wat sê ons hoor nie die eerste keer nie. En ons moet genoeg tyd in die woord en kere in die woord spandeer dat ons daai verse 3 of 4 keer hoor, sodat ons hart bewerk kan word. So elke keer wat jy 'n vers hoor vir my is soos 'n bietjie van die grond word bewerk. Soos wat mense sê, jy maak dit los met 'n skoffel? Nee, 'n spit. Word bietjie gespit. Ja. Volgende keer lees jy dit word weer gespit. Derde keer weer gespit. Hoeveel kere ook al jy nodig het om dit te hoor. Soveel keer moet jy dit lees en hoor totdat daai saad regtig vrug dra in jou lewe. Want dit is die goal. Die woord sê bome wat nie vrug dra nie gaan afgekap word en in die vuur gegooi word. So ons kan dalk op 'n plek wees waar ons al besig is om te groei, maar ons moet op 'n plek kom waar ons vrug dra. En dit is maklik om vrug te dra as dit goed gaan. Dis maklik. Maar dis nie regtig vrug nie. Dis nie regtig vrug nie. Dis fake vrugte. Jy van daai plastiek appels so vat. En dit is ook waarvan die Here ons wil vrykom. Dis hoekom hy sê worship my in spirit and truth. Hy wil hê ons moet werklik daai vrugte hê. Hy is nie the God of the plastic plants nie. So ja. Geplant. Oh! Bring hy gou daai psalmpie in. Dankie Jesus. Wat sê jy? Geplant in die huis van die Here sal hulle groei in die voorhoewe van ons God, in sy teenwoordigheid. Dit is al wat ons kan vrug dra. Kan ons nie bitterwortels hê nie, want sy grond is goed. Exactly. Ons kan nie met bitterwortels in God se grond nie. En onvergifnis. En actually iets wat ek ook geleer het hierdie week is die teenvoeter vir 'n victim mentality is vergifnis. So as jy in 'n area voel, ek kan nie hierdie doen nie. Daai is victim mentality. Soos as jy sê ek kan nie, jy het 'n victim mentality in daai area. Kom vry daarvan. En die manier om vry te kom is soos wie is dit wat ek moet vergewe? Afrikaanse meneer wat gesê het ek kan nie vergewe hom. Opstelle skryf nie. Vergewe daai bro. En ek het nie gedink is so groot issue nie. Nee. Maar daai worteltjie het lekker bitter gewees. En dit is so 'n klein ding. Mens voel is 'n ja, en dit is presies hoe God dit vir ons openbaar, nê, dat my kind toespraak en ek sê ek kan nie, ek is onbevoeg en toe dink ek want my meneer het gesê. Wie was my en hy was 'n briljante meneer. En hy het nooit vir gesê jy kan nie goed skryf nie. Ek het net nie die punte gekry wat ek hoor gedink het ek verdien. En toe sê ek soos my meneer het gesê dis nie goed genoeg nie. In jou kop het jy dit besluit. Nee, eintlik het die vyand dit vir jou gesê en jy het dit gevat in jou eie gemaak. So dit is wat hy doen. Hy voer vir ons leuns, vader van leuns. En as ons sê ja, jy's reg. Hierdie 70 sê vir my. Kom ek sê vir jou as een van my kinders in die hoërskool 70 kry vir 'n toespraak, doen ek dalk die shuffle op die meneer se tafel. Verstaan jy? Dis 'n goeie punt, maar iewers het jy nog 'n soos 'n
'n eis op jouself gestel van wat vir jou acceptable en nie acceptable is nie. My sussie was 'n meesterskrywer. Comparison. Comparison is 'n probleem. Dis 'n groot probleem. Ja. Want God het ons het nou net gesê, Ons is nie jou dieselfde linkerkant nie. lyk eers jou regterkant nie. Nee. Jy gaan nie wees soos jou sussie Tog nie. moet ek my toesprake met my linkerhand begin Jy skryf. sien, you've got it all figured out. Ja. Dis plannetjies. Ja. Maar ja, ek dink dis al wat ek het. Ek weet nie of jy nog iets wil Nee. add nie. Ek het jy sit dis 'n volpot hierdie. Dis 'n volpot. Dit was 'n volpot. Ja, mag ons so vol van die Heilige Gees op wees. Mm. Ek gaan vir ons bid. Here, baie dankie dat ons weer uit die woord uit kon leer. Vader, baie dankie vir die woord. Dankie vir Jesus. Dankie vir die genade, Vader, en dankie vir die teregwysing. Leer ons om die teregwysing lief te hê, Vader. Leer ons om doeners van die woord te wees, Vader. Dankie dat U 'n kragtige God is en dat U in ons werk. Dankie dat U mighty to save is, Vader, en dankie dat U woord ons baie verlig terug na U toe, Vader. Ons loof en prys U groot en heilige naam. Amen. Amen.